ontdek die waarheid van die Bijbel, die boek Daniël deel 27. Ek is professor Hans Redlinghuis van die eerste gemeente van Jan van Schoen, Zuid-Afrika, Victoria Montana gemeente. Zou u belangstel in enige van mijn boeken wat ik geskryf het? Baie belangrijk, die Legkaart Studiegids Bijbel deel 1 en deel 2. Ons is bezig met deel 3, ons beplan vir dit vir die einde van november, middel december, as Jaffa Lewensoen te spa, massieve werk, maar aan Jaffa al die eer. Jy kan ons skakel by 0722-367-124, dis WhatsApp, of jy kan gaan na ons webtuiste, https://jaffashua.co.za. As dit al die eerste keer is dat jy na die reeks kyk, dis uiters belangrijk om by deel 1 te begin, daar is reeds heel wat informatie wat jy gemis het. Jy is uiters welkom, moet jy dit vergeet nie. Jy is uiters noodsaaklik dat jy YouTube sal subscribe, teken in, zodat jy kennisgewings kry van al die verskillende boodskappe. Die link na die, ons YouTube het ook die link na die, wat noem ons die TikToks, en vergeet ook nie die Engelse boodskap nie, baie belangrijk. Jy moet een skryfblok en pen by jy daar aan hou, kom ons bid saam. Ons wil weer eens vanmorgen vir die baie dankie sê, Vader Jaffa, ons Vader, dankie dat ons vanmorgen in die teenwoordigheid kan kom. Vader, ons het so nodig om deur die woord geonderrig te word, ons het so nodig om deur die woord geleid te word, deur die Ruach HaKodesh. Dankie vir die bloed van Yahshua wat ons vrygemaak het van ons sonde en ons ongeregtighede. Dankie dat ons in die hand is, Vader Jaffa, en jy sê, elkeen wat ons uit die hand het kan uithaal, is net onszelf, deur sonde te doen en in sonde te lewe. Of môre vra dat jy tot ons sal spreek, en dat jy bonatuurlike doel bereik in elkeen van ons lewe. Ons bid het in die mooiste naam, die naam bo elke naam, die naam bo elke ander naam, die naam Yahshua. Halleluja, halleluja. Baie welkom by ontbyt met Prof Hannes. Prachtige atmosfeer hierso waar ek bezig is om op te neem. Dit is nog nie ons nieuwe studio nie, ons is bezig met alles, gaan nog een bykie tyd vat, maar ons gee aan Jaffa al die eer en die lof, die prys en die aanbidding. Goed, ons bezig met die boek Daniël, Daniël hoofstuk 3, ek gaan net weer vers 5 lees, waar ons gisterochtend gestop het. Sodra julle geluid hoor van hoornfluit, siter, luid, harp, doedelsak en van allerhande musiekinstrumente, moet julle neerval en die goue beeld aanbid wat koning Nebukadneser opgerig het. En hy, en ek wil in hakie sê, sy, wat nie neerval en aanbid nie, sal op die daad binnen in die brandende vuur oond gegooi word. Ja, dis nou, jy kan nie een beter afskrikmiddel kry as een brandende vuur oond nie. Maar toch steer die mense hulle nie aan die hel nie. Die Bybel sê, het gaan een brandende vuur oond wees. Hy brand met vuur en swaal, sê die woord. Ons praat van die hel, ne? Vers 7. Daarom het op die oomblik toe al die volke die geluid van hoorn, fluit, siter, luid, harp en van allerhande musiekinstrumente hoor, al die volke, nasies en tale neergeval. Wie? Volkere, nasies, tale. Al die volkere, nasies en tale neergeval. En die goue beeld aanbid wat koning Nebukadneser opgerig het. Weet, dit is my so verbasend hoe mense so makkelijk die massas volg. Die woord sê, baie is geroep, min is uitverkies. Halleluja. Nou, jy weet wat ek bedoel by min is uitverkies, want as min wat hulle uitverkiesing herstel het, deur die bloed van Yahshua en die bad van wedergeboorte in die naam van Yahshua. Baie is geroep, dit lyk so. Ja, hulle gaan, die baie wat geroep is, gaan paradijs toe, maar hulle gaan nie in die bruidskamer ingaan nie. Op grond daarvan het gelyktydig
gelyktydig het Galdeerse manne nader gekom en die Jode aangekla. So wat doen hulle? Wat sien ek die oomblik hierso? Hier is van die Hebreëse manne wat weier om die beeld te aanbid. Ek het natuurlik verskriklike respek vir 'n man en 'n vrou met 'n guts. Sorry, dis Afrikaans vir ruggraat. Vooral daarvan het gelyktydigheid Galdeese manne nader gekom en die Jode aangekla. Daar het hulle met koning Nebukadneser gespreek en gesê: "Mag die koning vir ewig lewe." Hoe gebruik hulle nie die heuningkwas om sy ego te streel nie? En dis wat gebeur in die godsdienswêreld vandag daar buitekant. Jy nou wil raakslaan, streel die ouens se ego. Join the spiritual club. Word deel van 'n gemeente. Vers 10: U o koning het bevel gegee dat elke mens wat die geluid van die horingfluit, siter, luit, harp en doedelsak en van allerlei musiekinstrumente hoor, moet neerval en die goue beeld aanbid. En dat hy of sy wat nie neerval en aanbid nie, binne in die brandende vuur gegooi moet word. Dis mos wat hy gesê het, koning Nebukadneser. Daar is Joodse manne wat voor die bestuur van die provinsie Babel aangestel het. Met ander woorde, hy verwys na Daniël, Sadrag, Mesag en Abednego. Sadrag, Mesag en Abednego. Hierdie manne het hulle ook koning nie aan u nie gesê, maar ons kyk hierso. Ek sien nie Daniël se naam hierso nie. Hoekom? Want Daniël was in die koning se paleis. Sadrag en Mesag en Abednego was nie in die koning se paleis nie. Hulle was oor die provinsies aangestel. Verstaan ons dit? Dis hoekom hulle nie na Daniël verwys nie. Nou sê hierdie skinderbekke. Nou sê hulle vir die koning: hier's van die manne, van die Hebreëse manne, hulle sê Joodse manne, wat u oor die bestuur van die provinsie Babel aangestel het, Sadrag, Mesag en Abednego. Hierdie manne het hulle ook koning aan u nie gesteer nie. Hulle dien u gode nie en die goue beeld wat u opgerig het, aanbid hulle nie. Hulle dien nie u gode nie, so en ook nie hierdie beeld nie. Toe het koning Nebukadneser toornig en woedend bevel gegee, so hy onmiddellik was hy in sy eer gekrenk. Om Sadrag, Mesag en Abednego te laat kom, daarop is die manne voor die koning gebring. En Nebukadneser het gespreek en vir hulle gesê: "Is dit met opset, Sadrag, Mesag en Abednego, dat julle my gode nie dien en die goue beeld wat ek opgerig het nie aanbid nie?" Jy sien, as ek na vers 14 kyk, dan sien ek dit is dieselfde koning wat 'n paar maande terug, toe Daniël sy droom uitgelê het, Daniël wou aanbid, of hy het hom aanbid. Nou is dit dieselfde koning wat vergeet het wat hy gedoen het. En nou spreek hy vir Sadrag, Mesag en Abednego aan: "Doen julle dit moedswillig? Ek kom teen die Bybelgenootskap al van 1982. Maar toe ek met die Bybelgenootskap in 2012 betrokke geraak het oor hierdie korrupte 2020 Bybel wat uitgekom het toe nou. Wat in 2016 so uitgekom het wat ons geblokkeer het. Toe vra Dominee Gerry Krissinger vir my. Daai tyd was ek 'n dokter, ek was nog nie 'n professor nie. En toe sê hy vir my, hy sê: "Dokter, is jy moedswillig?" Sê ek: "Nee, was nooit moedswillig nie. Ek staan op die woord. En dit wat julle mee doen is geestelike bedrog."
Soos jy weet, is daar verskillende video's gemaakt van my en is gesirkuleer en van die traditionele kerke. En mense opgemaak teen my, my vertel ek is 'n demoon en ek weet ek Satan en ek is 'n Jesuïte orde priester en ek weet nie wat alles hulle als gesê het nie. Maar weet jy wat, dit is soos water van 'n eend, ek skit my net so, dan val die goed af. Want dit is nie vat aan my nie. Want die woord sê dat ons visie is op die oorwinning in Yahshua, halleluja. Nou sê hy vir die Nebukadneser spreek vir hulle gesê, is dit met opsê dat julle dit doen? Traai julle my taart. Dat julle nie my gode wil dien nie en die goue beeld wat ek opgerig het nie aanbid nie. Dit gaan nie by ons oor 'n nuwe godsdienst nie. Dit wat ons mee besig is nie. Inteendeel is dit die oudste godsdienst, as ek die woord godsdienst gebruik, want daar is nie ander woord van godsdienst nie, wat ons promoveer 2000 jaar gelede van die Nuwe Testament af. Is wat ek vir daai pastore gesê die dag, julle is die ouens wat 'n nuwe godsdienst promoveer, nie ek nie. Die name waarin ons funksioneer en waarin ons aanbid, is van die oudste name. Dit kom nog van Abraham, Isaac en Jacob en Moses af. Nou sê hy vir hierso, as jylle dan nou, sodra jylle die geluid van die horing, vleissieter, luid, harp en doedelsak en van allerhande muziekinstrumente hoor, as jylle bereid is om neer te val en die beeld wat ek gemaak het te aanbid, goed, so hy gee hulle opsie, hy sê, ek gaan julle 'n tweede kans gee. En dis waar baie mense gevang word. Want die godsdienstige opsette daar buitekant, hulle kom en gee jou 'n tweede kans, en 'n derde kans, en 'n vierde kans. Hoekom? Want hulle wil jou inkontrol, hulle wil jou intrek. Maar as julle nie aanbid nie, sal julle onmiddellik binne in die brandende vuuroond gegooi word. En wie is die Elohim wat jylle uit my hand kan verlos? Jy sien wat doen Nebukadneser, nou stel hy hom weer teenoor die skepper van hemel en aarde. Hoe dom kan hy ou wees? As jy nou probleem hee, gaan stel jou teenoor Jaffa en Yahshua. Jy het groot moeilikheid. En wie is die Elohim wat jylle uit my hand kan verlos? Jy sien, Nebukadneser was gewoon dat die vuur, hulle was gewoon om mense te brand in die vuur. Dis ook omdat daar vuur was wat gebrand het. Hulle het gefunksioneer op vrees. En ek het vir jou al voorheen gesê, dis waar die duivel op funksioneer. Hy funksioneer op vrees. Hy wil u bekommerd hê. En daarom wanneer ons al hierdie dinge om ons sien gebeur in hierdie 21ste eeu, ons vrees dit nie. Ons vrees dit nie. Hoekom? Want ons hoop is op Yahshua. Ek wil dit ook net aankondig dat pastoor Hendrik Besuitnout is verlede week oorlede. Ek het boodskappe uitgestuur, maar ek wil dit nasionaal aankondig. Baie vannag, binne week, nie eers 10 dae nadat hy opgeneem is in die hospitaal nie, is hy oorlede. Hulle sê dit was 'n onbekende virus, nou ek weet nie. Hulle het nog nie 'n naam vir hom nie. Nou daar is 'n song wat hulle sing, Man Without Name, nou weet ek jy waar 'n virus is without name nie. Nee, ek weet nie. Maar weet jy wat vir my so, ekskuus tog, het 'n lawa haartjie op my neus hierso. Wat vir my so opvallend is dat ek het met hom gepraat die vorige Vrydag. Hy is nou verlede donderdag oorlede. Ek het met hom die vorige Vrydag gepraat, want Sitterita die foon gehad, dit was my laaste gesprek met hom. Toe het hy vir my gesê, prof, ek is nie bang om te sterf nie. Hy sê, as ek kan sterf, sal ek nou wil sterf. Hy sê, as ek sterf, dan moet julle weet dat my werk is gedoen. En pastoor Hendrik en sister Rita het 'n prachtige werk, een studiegroep daar in Strand Area in die Kaap, besig met studente en opleiding, wat ek natuurlijk sou oorvat en aangaan mee.
En weer eens wil ek net vir Sister Rita sê, en die kinders en die familie en die gemeente, die studiegroep, ons hart gaan uit na julle toe met die verlies van Pastoor Hendrik. Maar daar sal vrugte wees. Hy sal vrug dra, 30, 60 en 100voudig. En weet jy wat, dit is altyd die wonderlikheid wanneer ons weet dat 'n man en 'n vrou wat in Yahshua staan, nie bang is om te sterf nie. En dan gaan ons sien hierso van môre af, dat hierdie drie jong manne, hulle het nie die dood gevrees nie, hulle vrees nie eers die vuur nie. Want ons ken die woord, as Yahshua sê die woord, vrees nie om wat die liggaam kan skade aandoen nie, maar vrees om wat siel, gees en liggaam in die hel kan werp. Tot môreoggend as Yahshua lewensond is spaar, Maranatha, Yahshua kom weer, Halleluja.